Hoi Jelle, welkom bij Vastkap. We zijn al een beetje bij Hartbeespoordam vandaag. Hier bij de rust. Boompie alleen, om die groot sloep. En hopelijk gaan ons vandaag een paar groot visse vang. So in die begin van die winter, einde van mei. En is die tijd van die jaar, wat ons rare groot vis vang bij Harties. Ek gaan my bril opzet, want hier die sonskyn al klaar my oog. Het is nie een baie koue wintersochtend nie. Daar is al een paar fronte voorbij vir die jaar. Vandag gaan ons vir julle wys, as jy Harties toe kom hierdie winter, wat moet jy doen om een groot vis of twee te vang? Daar is baie mense wat op Facebook daarvoor vir ons vraag. En terwijl ek van Facebook praat, as jy nog nie die like klopje gedruk het op ons Vastkap TV program se Facebookblad nie, doen het sommer nou, dan kan jy klomp inligting kry. Hierdie afgelopen naweek wat voorbij was, was ons in Bloemfontein gewees. Oeh, hier is een groot vis. Met de Vastkap kliniek. En vroeg in juni is daar een Vastkap kliniek bij Bloupan. Daar ons het laatste jaar gehad het, vir die van julle wat al was, kom maak gerus weer een draai. Vir die wat nie al was nie, is julle kans om vir ons te kom vragies vra. En iets te kom leer. Hierdie vis gaan heel te mal rechts. Hier om die punt. Kom ons gaan haal hom. Kijk waar gaan hierdie vis heen. Toer! In die middel van die dam. So in die begin van die winter, ons die watertemperatuur begin val hier in Noordwes en in Gauteng, hou die klein visjes op met byt. En as die watertemperatuur begin val, dan begin die groot vis byt. En so die Engelsman sê, dit is 'n dinnerbel wat vir hulle lei. Hulle weet, hulle moet eet vir die winter, maar dit is ook 'n baie moeilike tyd van die jaar om te hengel. Partydae is dit makkelijk, as jy konstante lekker warm weer het, dan is het sommer makkelijk, dan vang jy klomp groot vis. En die probleem is, as daar front deurkom, of as het net 'n dag of twee koud was, dan is die vis verskriklik gevoelig vir, nie so seer die koue nie, maar vir die lugdrukveranderings, waar hulle in die warm water en in die somer nie so sensitief daarvoor is nie. So, as 'n paar goedjies wat ons kan doen, en een van die goed wat ek meeste van hou om te doen, is om die hoekase rond te speel. Wanneer jy konstante weer het, dan hengel jy soos wat jy in die somer hengel, jy hengel met jou fluities en jou deegies, en asies wat daar ook bietjie van die bodem af opstaan, maar wanneer die koue daar kom, dan hengel jy met asies wat op die bodem lê. Lang deegies, backings en selfs spuitjies. Nou, wat ek vandag gedoen het, toe ek my dag begin het op hierdie stok, het ek geel raptor gesit, saam met 'n bietjie why not. Dis iets wat baie goed werk hierdie tyd van die jaar hierso. Onder het ek 'n floutie gesit met 'n deegie bo, net 'n deegie met 'n klein bekkingkie agter, en op die ander stok het ek 'n bloekompit gegooi. Nou, wanneer ek opaas, dan gaan ek vir julle wys hoe lyk dit en hoe kom ons dit so opaas. Hierdie vis is nou weer terug hier. Oor die ander lyne, kom ons gaan haal hom daar. O, ek sien hom, is 'n regtig mooi vis. Kom ons gaan skep hom. Die water is baie, baie skoon hierdie tyd van die jaar. Hy het die fluitie opgetel. Halala. Eerste visie in die net. Kom, ons sit hom op die mat, gaan kyk ons mooi hoe lyk hy. As hy. Daar is ons vis, die eerste vis vir die program, tekie so 3 kg karp, en hy het een baie, baie lekker aangegee. Op die Raptor en die Why Not, uit ons Signature Series reeks uit, nou mes nou vas, ietsie wat in Harties werk, vooral in die winter, kom probeer het gerus. Jo, Harties, jou lekker ding. Nog bezig om die ander stok op te haas. En hier gaan die chop chop in die Black Magic. Hihi!
Hé, hey, oh, je moet stop. Je is al amper een Brit. Hier is regtig een mooi vis aan je lijn. Een van die belangrijkste dingen, vat je tijd en geniet het. Terwijl ik hem nader trek, Angler's Mall is ons online shop. En je kan enig iets bij Angler's Mall in die Zuid-Afrikaanse bedrijf koop. Die hengelbedrijf dit is. Als jij zoekt voor flouties, voor signatures hier is goed, Shimano producten, enig iets, gaan kijk net daar, klik net daar op, ga naar de shoppinglijst toe. Klik daar op die leuke signature series, en hulle wijs jou al die dippies waarmee ons hengel. Dit is regtig, regtig makkelijk en die lekker ding is, hulle laai dit by jou huis af. Jy hoef nie in jou kar te klim in terrein nie, en daar is baie, baie min mense wat hulle prijse klop. Gaan loer bykie geris. My gerei vir die dag, Shimano Tribals, 12 voet 3.5 longcast. Dis die stokke wat my by die vis uitkry. Shimano Aero X 6000 en moet vir julle sê, in my opinie, beste buitenranners vir papgooi wat nog ooit gemaak is. Nuwe Extreme Abrasion Neon Lime 5 pond. Daar is nie 'n lyn wat gooi waar dit gooi nie. Punt, klaar gepraat. En dan hengel ek met dieselfde lyn se leader, ook die neon geel ene. En nee, Dokkie, hy plan hierdie vis nie. En dan natuurlijk Signature Series voer, Signature Series dippies, floaties en homemade wedeeg. Die skepnet, oeh, is een groot vis. Skepnet is die Coniflex Pro net met sy groot gaatjies. En julle gaan sien hoe verdwyn hierdie vis in hierdie diepnet. Wata, wata. Hier is een 7 kilo vis. Lekker vir jou, Frikkie. Hier is een voetoevis. Wanneer jy groot vis skep, enige vis skep, kyk wat met jou ander hoek gebeur. Hierdie hoekie, die boon die net gehaak. Ons haak hom net los. Laat hy in die net gehaak. En as ek daai vis nou optel, dan breek ek my hoeklijn af. So kom ons keer dat dit gebeur. Gooi hom binnen in die net in. En dan kan ons hom lekker kant toe dra. Vir jy hele wys hoe lyk hy, en dan een foto neem. Kom, stap saam. Oh, joh, dit is een mooi vis. Hier is een makkelijke 6,5, 7 kilogram vis. Kort, dik, harties bus. Man, oh man, what a run, what a pleasure. Julle ken ons gesegde op vaskap, so lekker soos wat het is om hulle te vang, so is het om hulle terug te sit. Kom, ons gee die oukie sy vryheid. As hy. Al twee my stokke is uit, ons het nou daai twee mooi groot visse gevang. Nou gaan ek julle gou wys wat sit ons op die voerbal en wat het ons as hoekasies op. Raptor, hierdie tyd van die jaar, werk het regtig goed. Raptor is ons geel piesang in die Signature Series reeks. Ek sit nie baie van dit op nie. Al wat ek doen, ek smeer hom nou so lekker oor die bol. Dat hy lekker oor die bol versprei. En as jy hom so smeer, kan jy hom so 'n bietjie tap. Dan klou hy baie lekker aan die voerbal. Dan die Why Not. Why Not is ons Floro Bloekom olie. En die twee saam ruik verskrikkelijk lekker. Smeer hom ook so'n bietjie oor die bol. Dan op my hoekasies.
op die boonstoekie net een wit deegie met een oranje deegie, geen geer op hom nie, net, hy is net daar vir die kleurverskil, onder een Black Magic float met een klein wit deegie, en so gaan hy in die water en ek het hom omtrent op so 135 meter gegooi. Ek gaan kyk of ek hom weer al kan kry. Hy het nou bietjie jacinte voor ons ingedryf, maar gaan kyk of ek hom weer al kan kry en hopelik vang ek nog een van die mooie visse. Op my linkerkant se stok bietjie chop chop. Hier het jy al baie gesien. Daar is hy. Ek hou daarvan om het te spuit en om so rukkie te los. Samen met dit, Black Magic. En met die Black Magic maak ek soos met die Wine Knot. Ek gaan hom so bietjie op die bol smeer. Dan, op my boonstoekie het ek net 'n deegie. Ek het hom nou al in die chop chop gedip en hom net so bietjie laat droog word. Op my onderstoekie het ek 'n bloekomoliepit. 'N klein floutie, stukkie van die flout wat die bloekomoliepit op die ruggie van die hoek gaan hou en 'n klein wit deegie. Ek gaan hierdie stok inkry. Ek gooi vir hom so ver soos wat ek kan. En hopelik vang ek weer een van my kwaliteit hartiesvisse. Hierdie lyn van my staan stokstyf. Hy het hom so eentjie getrek. Nou begin die poliesman so regs beweeg. Dink nie hierdie gaan 'n grootte wees nie. Maar hy is welkom. Ons het so rukkie wat ons 'n stilte gehad het. Die het 'n klomp jacinte voor ons ingedryf. Toe kon ons nie gooi waar ons moet gooi nie. En ek het hierdie ene uitgetrek, selfde asies teruggesit, op sy plek gegooi en hy het nou 20 minute gelê. En al buite hy. Daai stok het ek na hom gegooi, so hy boor daai selfde tyd te lê en dan buite. Hierdie vis gaan heeltemal regs en ek het nou 'n jacinta opgetel wat nou saamry. My lyn het nou binne in haar jacint se wortelsisteem ingesny. So toe die vis om styf trek was die jacint boop my lyn. En hy gaan nou so heeltemal saam. So hy gaan nou daai kant toe oor my buurman se hengel gery oor sy lyne. Kom ons gaan nou hom uit daai ander kant. Kom ons stap maar saam met hom. Sorry, bierman. Bierman, sorry. My vis is nou, ek kan nou so geconcentreer om my jacint af te kry. My vis het nou hier om iets geswem. Hy het so omgeswem, so ek moet dalk bietjie links beweeg. Om te kyk of ek hom kan loskry. Wanneer so iets met jou gebeur, wees net geduldig. As jy hom net aan die gang kan hou, moet nie te hard trek nie, trek eerder bietjie op 'n slag. En dan, as hy dalk by die obstacle kom, want daar is nog 'n redelike afstand tussen hom en waar daar nou hakkerigheid is. Ek vermoed dis 'n groot klip toe die dam leeg was. Kan ek onthou het hy 'n groot klip hier uitgesteek, al begin ek nou vassteek. Kom hy. Hy is amper daar by die obstakel. Kom sien. Hy is om. Net baie stadig getrek, geduldig gewees. En my leader se knoop het so begin uitsteek en ek het gevoel die vis raak. Is asof hy half dooierig raak. Toe hy na by die obstakel kom, nou wat gewoonlik gebeur, hulle raak kalm, want hulle voel veilig na by iets in die water. Dis maar gewoonlik hoekom hy sien toe gaan, hy weet van hy ding daar. En ek was gelukkig, my boonstoekie het nie daar omgehaak nie. Net rustig hou. En dankie, hy het omgekom. Wanneer jy 'n groot vis wil skep in sulke skoon water, dan is het belangrik om sagte hande te hê, hou jou stok se punt laag en moenie sy kop te hoog optel nie. Daar loop my buurman se stok ook. En sagte hande, soos wat die cricket ouens sê, hou die visie rustig en jy gaan vir hom baie maklik in die net kry. Wanneer hy 'n lyn vat, laat sak het jou stok se punt
en dan sê sy kopie afkry, minimum beweging op jou skepnet, en dan laat jy hom eenvoudig in jou net inswem. So makkelijk soos dit. Waar is nog een 4 kilo karp? Artie's Magic. Op die Chop Chop en die Black Magic. Mat is klaar nat. Yes. Hier is nog een Chop Chop en Black Magic visie van Artie's. En als jy in hierdie winter wil Artie's toe kom en lekker vis vang, maak seker hierdie Koninflex signatures hier is Chop Chop en Black Magic. Werk vir my en sal definitief vir julle werk. Ek gaan hierdie ookie terugsit op aas. Ek dink ek gaan die Black Magic nou wegvat. Ek het een nieuwe dippie met die naam van Mystic Spice. Ek gaan dit opgooi, dit is basis een rooi Black Magic. Die water is baie skoon, wil kyk of die kleur verskil op die voerbal, nie vir my vinniger by te gaan gee nie, want dit is iets wat jy kan doen om dalk een vinniger by te kry. As ek het opgeas het, wys ek julle hoe lyk het, maar nou gaan ek eers hierdie vis terugsit. Ek jy vir ons een lekker vaskap wegswem daar. Daar is sy. Magic, magic, black, magic. Chop Chop, klaar opgespuit op die voerbal. Hoekom doen ek dit? Ek hou daarvan as ek om die voerbal opgesit het. Spuit ek om dadelijk op, gee om so 2 minuut om in te trek. Mystic Spice, wat basis een rooi black magic is. Net so 1 druppel op die een kant, 1 druppel op die ander kant. Laat hem afloop op die onderste hoekie, black magic fluit. Met een heel fluit met een wit deegie achter, boonste hoekie, wit deegie, net my oranje deegie, bietjie tartarzine in die deegie, net vir die kleurverskil, is baie skoon water. Dit werk so vir my, kom ons kry hem in, voor die Mystic Spice op die hoekies loop. Hier in my hand het ek die nieuwe Koninflex Signature Series voer. Hierdie voer het ek persoonlik ontwikkel en die unieke eigenskappe van hierdie voer is nogal iets wat dit, soos die Engelsman sê, apart sit van die rest van die voere in die mark. Nou wat sê dit apart? Nommer 1, dit is een baie hoë graad mielie wat ons gebruik en net ons het toegang tot hierdie voer. Die popcorn gedeelte het net ons toegang tot, niemand anders het toegang daartoe nie. En dan het ons een mielierys daarin, saam met een ander byproduk, wat ek nie te veel oor gaan sê nie, want morgen oor morgen word ons weer gekopie in die mark, en dan is die uniekheid hiervan nie meer een geheim nie. Hierdie voer los ongelooflik baie achter op die grond. Wanneer die bol geblis het, wanneer die vis begin wei, die voer gaan vir jou langer vis voor jou hou. As jy dalk een groot vis aankry, en jy kan die bolle inkry nie, as jy terugkom op jou kool, gaan die vis nog steeds sal wees, want dan bly nie meer achter as met ander voere. Ek gaan het gou aanmaak, as 'n klomp mense wat vir ons vraag, wys vir ons hoe maak het aan, ons het dit al op Facebook gedoen, maar ons doen het weer vir julle, want na die Facebook ding wat ons gedoen het, is al so 'n bietjie verwarring, my tong het so 'n bietjie geknoop, maar kom ons gaan gou vir julle wys. Hoe maak ons dit aan? Ons werk op mates, en ek het nou vir oggend toe ek die voer aanmaak, toe het ek vir die eerste keer achtergekom, my bakkie wat ek gebruik, vat net minder as 500 milliliter water. So, maar kom ek gaan gou vir julle wys. Hierso het ek my bakkie, dit is die grootte van my bakkie hierdie. Soos ek gesê het, hy vat net minder as 500 ml water. Ek gaan hom die voer in hom gooi. En so dis een lekker opgehoopte bakkie voer. Ek gaan hom so vir die kamera ophou, dan kan julle sien, hy is lekker opgehoop. So hy gaan in die voeremmer in, daar is hy, en dan nog so'n bakkie. Lekker opgehoopte bakkie voer. So dit is 2 opgehoopte bakkies voer. Daar is hy, min of meer die selle. Ok, kom ons gooi hom daar in. Nou, die water wat ons daar in sit, 1 chokken blok vol bakkie. Christian, as jy dit kan ophoop, dan is jy beter as ek. Maar daar is hy, chokken blok vol. Ons gooi vir hom daarin, en al wat jy nou doen, nou meng jy vir hom ordentlik deur, jy sal sien hy is baie sloppy. Al wat ons nou doen,
Los hom dat hy staan. As jy hom so druk, gaan jy sien hoe loop die water uit hom uit. Los hom dat hy staan. So 8 na 10 minute. Dan sy Shana na. As die voer dalk nog nie reg is, wanneer jy wil ingooi nie, wat doen jy dan? Dan is het baie, baie makkelijk. Al wat jy doen, vat een klein bykie droe voer, gooi dit sommer net in jou bakkie, en dan kan jy dit net so lekker sprinkel, boe oor die voer wat aan die bokant is, krap om liggies deur mekaar, en dan vat jy net die boonste bolletjie, gee die onderste kans om sy karakter te kry, saam met die water, gee hom kans om te bind, en dan gaan hy die boonses, wat jy so vinnig deur mekaar krap, gaan vir jou eerste twee bolle in die water kry, dat jy nou nie hoef te wag vir die voer om te set nie, maar wat ek gewoonlik doen, as ek by die water aankom, maak ek dadelijk my voer aan, en ten die tyd alles opgeslaan is, dan sal hy reg om te hengel, maar onthou, as hy te sag is, sit net 'n bietjie by, ek sit eerder bietjie by, as wat ek te min water by sit in die begin, die water geef hom lekker gewig, en die reek wat hier uitkom, ek wil sommer nou hap vat, dit is 'n awesome reek, probeer het gerust, kyk bykie na die oranje pak, die Vrystaters hou baie daarvan, en ek hoop julle ouwens aan die Vrystaat, geniet die voer, dit is op hierdie stadium, waar het die beste verkoop, so dalk het ek die kleer recht gekies, maar geniet het, dit werk vir my, het sal definitief julle werk. Why not in Raptor? Ons baie mense wat vir my vraag, hoekom gee ek my dips sulke snaakse name? Nou, why not, waarmee ons nou vis vang? Dit is een van die dippies wat ek in Bloemhof gemaak het. In Bloemhof is daar gasthuis met die naam van Why Not. En ons het so in het toernooi, het ek die middelste dag van die toernooi lekker gesukkel. En ek het so vir die bloekomolie dip gekyk, toe dacht ek Why Not, gooi dit. En ek het van omtrent die laaste plek in my zone afgekom en die zone gewen. En man, dit was sommer net lekker gewees. En daarna het ek die bloekomdip gemaak, om Why Not genoem. En so, soos wat Vaskap aangaan, en ons met die ander dippies hengel, sal ek ook vir julle vertel, waar hulle name vandaan kom. Magic! Dat is nog 5 kilogram hartieskarp, so 4,5 kilo's, ek sal sê nader na die 5 toe. Kort dik visie, wil het al klaar eers ontwikkel, hulle wacht net vir die koue om te kom, en dan vir die witte anade, dan gaan hulle weer spawn. Dit was regtig 'n voorreg om hulle te vang vandag, lekker reelrans gehad, dankie dat julle saam gekuier het. Onthou as julle hier naartoe kom, doen wat ons doen, en julle gaan sukses kry. Tot volgende donderdag aan, selfe tyd, selfe plek. Sing jylle weer. Dis by die huis my kind, dis die plek in die zon schijn, langs die waar